Goeiemôre geliefdes. Dit is vir my baie lekker om weer op hierdie Sondag saam met jou te kan kuier. Ek glo en vertrou dat dit met jou goed gaan. Wat ons voorbereidingslys aan betref, vra ons nog steeds voorbereid vir 'n paar mense wat onder operasie vas, tannie Dina Grobbelaar en tannie Heilig Smit. Hulle herstel nog, maar ons vra dat jy in u gebede aan hulle sal dink. En dan raak dit nou winterseisoen se kant toe. So daar is nou 'n klomp mense wat siek word, party het COVID nog, ander het gewone siektes, so ons vra dink maar aan die mense ook. Wat ons kerklike jaarroetine aanbetref is ons in die tyd na Paasfees, so ons fokus nog op tekste in die napaase tyd wat gaan oor Jesus en oor sy opstanding. Nou ons het laas week saam met Dr. Johan begin met 'n reeks uit Openbaring uit en ons gaan vandag verder wat dit aanbetref. Nou, jy sal sien, ons gaan vandag uit Openbaring 5 uitlees, so ons spring so 'n paar hoofstukke, maar as jy wil weet wat in Openbaring 2 en 3 gebeur, kan jy teruggaan na ons 2020 Pinksterreeks toe. Daar het ons Openbaring 2 en 3 behandel, so jy kan net gaan soek daarvoor op YouTube, op die verskillende skakels, en jy sal die preke daar vind, en dan kan jy weer daarna luister, as jy 'n geheel beeld wil hê. Maar voordat ons nou by vandag se preek kom, wil ek vra dat ons eers net ons oë sal sluit en saam sal bid. Kom ons bid nou. Here en Hemelse Vader, ons kom na u en ons kom sê vir u dankie. Dankie vir u liefde en u genade. Dankie dat u aan die kruis gesterf het vir elkeen van ons, om vir ons 'n tweede kans te gee. Maar Vader, dat dit nie by die kruis gestop het nie, dat u ook opgestaan het uit die dood uit. En dat u eersdags weer op gaan vaar na die hemel toe, wanneer ons hemelvaart gaan vier, en dat u tans in die kerklike jaar verskyn aan u disippels en aan van die volgelinge om te sê dat u opgestaan het uit die dood, dat u lewe, en as gevolg daarvan het u vir ons die oorwinning behaal, en weet ons dat ons as u kinders ook meer as oorwinnaars is, as gevolg daarvan. Ons kom vandag na u toe en ons kom vra vir u waar ons nou uit die woord uit gaan lees, dat u met elkeen van ons sal werk, dat ons 'n boek soos Openbaring sal verstaan, dat ons nie te veel sal fokus op die fynere nuances nie, maar dat ons sal agslaan op die boodskap. Dat ons dit wat u wil hê ons moet hoor, sal hoor en dat ons dit ons eie sal maak. Dankie dat ek dit mag vra, nie uit verdienste nie, maar alleen uit genade. Amen. Nou geliefdes, soos wat ek gesê het, gaan ons vandag uit Openbaring uitlees, Openbaring 5, die eerste 14 verse, en as jy die Bybel het, is jy meer as welkom om saam met my te volg. Daar staan, in die regterhand van hom wat op die troon sit, het ek 'n boekrol gesien, wat aan die voor en aan die agterkant volgeskrywe was, en wat met 7 seels goed verseël was. Toe het ek 'n sterk engel gesien, wat met 'n harde stem uitroep, wie is waardig om die boek oop te maak, deur die seels daarvan te breek? Maar niemand in die hemel of op die aarde of onder die aarde was in staat om die boek oop te maak en daarin te kyk nie. Ek het baie gehuil, omdat daar niemand gekry is wat waardig was om die boek oop te maak en daarin te kyk nie. Toe sê een van die ouderlinge vir my, moenie huil nie, kyk, die leeu uit die stam van Juda, die afstammeling van Dawid, het die oorwinning behaal en kan die boek met die 7 seels oopmaak. Toe het ek voor die troon wat omring was deur die 4 lewende wesens, tussen die troon en die ouderlinge, 'n lam sien staan, die een wat geslag was. Hy het 7 horings en 7 oë gehad. Die 7 oë is die 7 geeste van God, wat oor die hele aarde uitgestuur is. Hy het toe gegaan en die boek ontvang uit die regterhand van hom wat op die troon sit. Net toe die lam die boek neem, het die 4 lewende wesens en die 24 ouderlinge voor hom gekniel. Elkeen van hulle het 'n sieter gehad en 'n goue bak vol wierook, die gebede van die gelowiges. Toe sing hulle 'n nuwe lied. U is waardig om die boek te neem en die seels daarvan oop te maak, omdat u geslag is en met die bloed mense vir God losgekoop het uit elke stam en taal en volk en nasie. U het hulle 'n koninkryk en priesters vir ons God gemaak, en hulle sal oor die aarde regeer. Toe het ek rondom die troon en die lewende wesens en die ouderlinge 'n groot menigte engele gesien. Daar was duisende der duisende, ja miljoene der miljoene. Ek het hulle hard hoor uitroep. Die lam wat geslag was, is waardig
om die mag en rykdom, die wysheid en sterkte, die eer en heerlikheid en lof te ontvang. Die hele skepping en alles in die hemel en die aarde en onder die aarde en op die see, ja alles wat daar is, het ek oor sê. Aan hom wat op die troon sit en aan die lam, behoort die lof en die eer, die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Die vier lewende wesens het gesê amen en die ouderlinge het gekniel en God aanbid. Nou ons lees net tot sover. Geliefdes, as ons na hierdie teksgedeelte gaan kyk, dan sal ons sien dat die gebeure wat Johannes aan ons beskryf, speel af in die hemel, voor die troon van die almagtige God. God as die skepper en die verlosser het die verlossing voorsien deur die lam. Nou Johannes sien in die regterhand van hom wat op die troon sit, 'n boekrol. 'n Boekrol was ongeveer destyds so 10 meter lang geweest en het was waarskynlik van papierrol gemaak. Dit was ook dig verseël. Ons lees in hierdie gedeelte dat dit met 7 seels verseël was. En die geslotenheid daarvan moet vir ons uitbeeld dat dit wat daarin staan belangrik is. Die inhoud van hierdie boekrol het dan natuurlik te doen met die vestiging van God se heerskappy oor die wêreld geskiedenis. Dit bevat God se oordeel en sy verlossing wat moet plaasvind totdat die heerskappy finaal op aarde erken word. Daarom kan dit vergelyk word met 'n testament soos wat ons in vandag se lewe ontvang. Dit het God se plan vir die geskiedenis en God se plan word in hierdie testament dan ook uiteengesit. En die rede waarom dit dan met die 7 seels verseël is, is omdat dit God se totale raadsplan bevat. En die inligting wat daarin is, is natuurlik vertroulik en mag nie in die verkeerde hande beland nie. Ook die omhulsel waarin die boekrol toegedraai is, is volgeskryf. Dit bevat die opsomming van dit wat in die boekrol na vore kom. Dit is amper soos die regsprosedure is wat 'n mens kry, wat keer dat enige iets vervals word. Dit word verder ook in Openbaring duidelik dat hierdie boekrol die inleiding bevat tot die toekomstige wêreldgeskiedenis. God se verseelde meesterplan gaan onthul word. En dan gaan die toneel verder en ontmoet ons 'n sterk engel wat verskyn. Hy is sterk om met 'n harde stem te kan uitroep sodat almal op die wêreld tot in die uithoeke van die aarde hom kan hoor. Hy is op soek na iemand wat waardig is om hierdie boekrol te kan oopmaak. God sou dit self kon doen, maar hierdie gedeelte gaan nie oor die beklemtoning van 'n magsdaad nie, maar eerder oor die beklemtoning van 'n middelaarsdaad. Dus is die Vader op soek na die geskikte middelaar, die een wat hierdie boekrol kan kom oopmaak, wat ook dit wat daarin staan kan uitvoer, wat aan die inhoud gestalte kan gee. Dus kan dit nie enige iemand wees nie. Hierdie persoon moet reg laat geskied aan die Vader se wil. Dit moet iemand wees wat die seels kan breek sodat die gebeure van die eindtyd kan ontvou. Maar dan lees ons dat niemand in die hele skepping gevind kan word nie. En dan doen Johannes iets wat ongehoord is vir die hemel. Want ons lees in Openbaring dat daar in die hemel net vrede en vreugde sal wees en geen hartseer en trane nie. Maar in hierdie gedeelte sien ons dat Johannes hartseer raak en dat hy huil. Hy huil omdat daar niemand gevind kan word om hierdie boekrol oop te maak nie. Dan kom een van die ouderlinge en hulle kom troos Johannes deur vir Johannes te sê dat die leeu uit die stam van Juda die boekrol kan oopmaak. Die leeu is vir ons 'n simbool van krag en van oorwinning. En hy word geïnterpreteer as die Messias en as die afstammeling van Dawid. Dit laat Johannes weer moed skep en dit neem die hartseer en die trane by hom weg.
Maar in die plek van die leeu sien Johannes 'n lam. Die een wat geslag was, kom na vore. Oorwinning kom nie van die leeu af nie, maar van die paaslam af. Die klem val daarop dat hy geslag is. Deur sy dood het hy die verlossingsprys van oorwinning betaal. Dit is vir my baie treffend dat hierdie gebeure op hierdie manier uitgebeeld word. Want dit is vir my 'n vervulling van dit wat ons in die Ou en in die Nuwe Testament lees. En die rede waarom ek hierdie stelling maak, is omdat in die Ou Testament die leeu simbolies was van die belofte dat Dawid se nageslag sal heers op die troon. En dan as ons kyk na die Nuwe Testament, dan is die lam simbolies die een wat die verteenwoordiging is van die plaasvervangende lam wat aan die kruis moes sterf vir ons. So wanneer ons na hierdie beeld kyk, dan vervul dit vir my die Ou en die Nuwe Testament gelyktydig. Ons sien dat dit die lam is wat in hierdie gedeelte die hoofrol speel. Aan die een kant is dit die geslagte lam, die plaasvervangende lam, wat beteken dat hy in my en in jou plek kom staan het, toe hy aan die kruis gehang het. En aan die ander kant is hy ook die oorwinnende lam, want hy die mag van die dood oorwin, deur op te staan uit die doodheid, en vir my en vir jou die ewige lewe kom gee. Ons sien ook dat hierdie lam 7 oë en 7 horings het. Hierdie 7 is nou maar net die voltal. Die voltal horings simboliseer die mag van die lam en sy koninklike heerskappy. Die volmaakte getal oë simboliseer die lam se alwetendheid. En volgens die Joodse verwagting sou die lam as 'n militêre held na vore kom en Israel van sy vyande verlos. Maar die lam wat ons hier aantref, is nie op soek na 'n slagveld nie. Nee, hy is eerder op soek na 'n slagplek waar hy geslag kan word. En die rede hiervoor is sodat ons versoening van ons sondes kan ontvang. Nou die dood en die opstanding van die lam bied vir ons die sleutel tot die verdere ontvouing van hierdie wêreld geskiedenis. Die verheerlikte Christus kan die kennis oor die toekoms wat ons in die boekrol vind aan sy volgelinge bekend maak. Nou nadat die lam die boekrol geneem het, beskryf Johannes 4 lofprysings om die verlossing wat God bewerkstellig het te besing. Ons gaan vinnig na al 4 hierdie gedeeltes kyk. Die eerste lied is nuut, omdat die lam deur sy offer 'n nuwe era van verlossing laat aanbreek het. Hy het met sy bloed mense vir God kom loskoop. Uit die slawerny van sonde het Christus God se eiendom losgekoop, sodat hulle bloedgekoopte verlostes kan word. Die losprys is ook omvattend en sluit mense van alle groeperinge in, uit elke stam, uit elke taal, uit elke volk en uit elke nasie. Die gevolg van hierdie loskoping is dat die gelowiges saam met Christus sal heers, as konings en ook sal dien as priesters, om vir God se volk in te tree. In die tweede strofe of beersang besing 'n menigte engele die verlossing wat die lam verdien. Eers word die voortreffelikhede van die lam self besing, sy mag en sy rykdom, sy wysheid en sy sterkte, en daarna die aanbidding wat aan hom gebring word. Eer en heerlikheid en lof. Die lofprysing besing die lam by die aanbreek van sy messiaanse koningsheerskappy. En in die proses betrek Christus die gelowiges om saam met hom op aarde te heers.
die derde beerdsang, kom van die hele skepping af. Weereens word aan die lam 'n loflied gebring. Dit is opvallend dat ook hy wat op die troon sit, die Vader, saam met die lam geprys word. Dis word die verlossende Vader in geheel geprys. Kyk ons na die vierde beerdsang, dan sien ons dat die skepping weer na vore kom en dat hulle saam met die kerk 'n loflied sing. Hulle sê amen op alles wat gebeur en hulle sê dankie dat dinge is soos dit moet wees. In afwagting dat die sewe seels oopgemaak moet word, betoon hulle deur aanbidding nog eens hulle onverdeelde loyaliteit aan God. God se plan vir die wêreld, soos wat dit in hierdie boekrol voorkom, gaan nou begin. Alhoewel die lam reeds verhoog is, ontvang hy volle mag en gesag om die finale oorwinning en heerskappy van God te laat plaasvind. Nou kan jy dalk vanoggend vir my sê, goed, ek verstaan nou dat Jesus Christus meer as 2000 jaar terug uit die doodheid opgestaan het. Ek weet dat die graf leeg is en dat Christus nou in die hemel aan die regterhand van God sit. Ek weet ook dat hy die lam is wat vir my geslag is en dat hy waardig is om geprys te word. Ek weet ook dat hy vir my die ewige lewe kom moontlik maak het deur aan die kruis te sterf en op te staan uit die doodheid. Maar wat beteken dit vir my as mens? En hoe moet dit my lewe verander? Wat moet ek as moderne mens wat in die jaar 2022 lewe met hierdie inligting maak? Wat 'n verskil maak Jesus Christus se opstanding in my lewe? En die antwoord vir hierdie klomp vrae tref ek en jy aan in vers 10. Wat sê dat Jesus Christus die opgestaande Here is, die heerser oor die skepping, en dat ons as gelowiges saam met Christus sal heers as konings en ook sal dien as priesters om vir God se volk in te tree. So wat beteken dit? As ek sê ons as kinders van God, as gelowiges, is priesters in God se koninkryk. Wat is my rol as priester dan? Om dit te kan bepaal moet ek en jy weet wat die rol van 'n priester in die Ou Testament was. As ons kyk na die Ou Testament, dan sien ons dat die priester namens die volk by die Vader gaan voorbidding doen het vir hulle sondes. Hy het tussen die volk en God gaan staan. So ek en jy wat nou 'n priester is, as gevolg van Jesus Christus se opstanding, moet nou namens ander mense by God die Vader vir hulle gaan pleit. Ons moet pleit vir hulle redding. Ons moet pleit vir hulle bekering. Ons moet pleit dat hulle sal terugdraai na God toe. So ek en jy moet as 'n intercessor optree. Ons moet in gebed en smeking na God die Vader toe gaan en gaan bid vir 'n verlore gaande wêreld. Ons moet dan 'n middelaars posisie gaan inneem, soos wat Jesus Christus as lam 'n middelaars posisie gaan inneem het, toe hy vir 'n verlore gaande wêreld gesterf het aan die kruis. So moet ek en jy nou ook in daardie rol inbeweeg, met alle respek gesê. Nou is die vraag, hoe kan ek en jy dit prakties regkry? Want ek en jy kan nie maak dat iemand tot bekering kom nie. Ons kan nie die besluit namens hulle neem nie. Maar dit beteken nie dat ek en jy nie vir hulle kan bid nie. Dit beteken nie dat ons nie vir hulle kan intree nie. So as ek my as ma se rol kan gebruik, beteken dit dat ek vir Marnique en Chrishel moet bid daagliks, dat hulle 'n ontmoeting met die lewende God sal hê, dat hulle tot bekering sal kom en dat hulle daagliks die pad saam met God sal stap. En ek moet aanhou om dit volhardend te bid, totdat my kinders die dag daardie keuse uit hulle eie uitmaak. En wanneer hulle wel daardie keuse maak, beteken dit nie ek kan nou ophou bid vir hulle nie.
dan moet ek aanhou bid dat hulle in God se wil sal wandel, dat hulle God se wil sal leer ken en dat hulle hulle lewens daarvolgens sal inrig. Geliefdes, so my en jou taak as kind van God hou nie op nie, want as ek reeds vir my kinders gebid het en vir hulle ingetree het by God, dan lê daar nog 'n hele wêreld voor. 'N Wêreld vol ongelowige mense wat God nog nie ken nie, wat hom nog nie ontmoet het nie en vir wie ek en jy moet intree. As ons net kyk na ons regering, dan sien ons ons land word regeer deur mense wat God nie ken nie. Ons moet vir hulle bid. Ons moet vir hulle intree by God, sodat hulle God sal ontmoet, sodat hulle lewens deur God aangeraak en verander sal word. En daarom sal ons roeping om as priesters op te tree en om in te tree as intercessors nooit ophou nie. Dit sal aanhou tot die dag wat ek en jy ons oë finaal sluit. Maar tweedens is ek en jy ook 'n koningskind. Dit beteken dat ek en jy saam met Christus sal regeer. Omdat ek en jy saam met hom uit die doodheid opgewek is. Nou wat beteken dit vir my en jou lewe? Eerstens beteken dit dat ons dood is vir die sonde. En dat ons geheel en al aan die Vader behoort. Geliefdes, hierdie is 'n kragtige aspek. Dit beteken dat die sonde nie meer 'n houvas op my en jou lewe het nie. En daarom kan ek en jy nie argumente voer van ek is maar 'n swak en sondige mens nie. Ja, ons is swak en ja, ons is sonde, maar die sonde het nie meer 'n houvas op ons nie. Ek en jy kan die sonde oorwin omdat Jesus dit eerstens vir ons oorwin het. Omdat hy die oorwinning oor die dood behaal het. En daarom hoef dit nie ons lewens in te perk nie. Dit hoef nie in beheer van ons lewens te wees nie. Dit hoef nie ons lewens te bepaal nie. Ek en jy kan die oorhand oor die sonde in ons lewe kry met die hulp van God. Met die Heilige Gees wat ons in staat stel om oorwinning oor ons sondes te behaal. En daarom moet ek en jy nie toegee aan sonde nie. Daarom moet ons aanhou beklei teen dit. En moet ons opstaan daarteen en moet ons vir God vra om ons te verlos van dit wat ons bind. Want hy dit reeds vir ons kom oorwin. En hy kom sê ook vir ons dat ek en jy moet vashou aan die opdragte wat God vir ons gee. En die opdragte wat hy vir ons kom gee is dat ek en jy moet regeer oor die sonde. Dat ek en jy ook as ambassadeur moet optree in hierdie wêreld. En dis die tweede punt waarby ek wil uitkom. Ek en jy is ook 'n ambassadeur van Jesus Christus en die boodskap wat uitgedra moet word in die wêreld daar buite. Omdat ons 'n koningskind is, ons verteenwoordig Jesus Christus ons koning. En mense moet hom in en deur ons lewens sien. En ons moet die boodskap wat hy vir ons gebring het, gaan deel met hierdie verlore gaande wêreld. Ek en jy moet opstaan vir dit wat reg is. Ons moet veg teen dit wat verkeerd is. En ons moet versoening bewerkstellig tussen mense en God. Want dit is wat van ons verwag word. Ons moet Jesus se vrede, sy vergifnis, sy genade en sy liefde wat elkeen van ons ontvang het, gaan uitdeel in 'n gebroke wêreld. En geliefdes, die wêreld daar buite het dit nodig. Hulle het nodig om te hoor dat iemand vir hulle lief is. Want baie van hulle lewe 'n liefdelose lewe. Hulle moet hoor dat daar vir hulle hoop is. Hulle moet hoor dat daar vir hulle verlossing is. Hulle moet hoor dat daar vir hulle genade is. En ek en jy sit met daardie inligting. Ons sit met hierdie evangelie in ons hande. Ons hierdie sleutel wat hulle lewens kan verander. En ons mag dit nie vir onsself hou nie. Ons moet dit met hulle gaan deel. Sodat hulle 'n kans staan om die ewige lewe te kry. Sodat hulle 'n kans staan op 'n nuwe lewe saam met God in sy teenwoordigheid. En daarom mag ons nie stil bly nie. Ons het in lydingstyd gehoor dat as ons nie God se woord gaan uitdra nie, sal die klippe dit uitroep. En daarom moet ek en jy vashou aan hierdie opdrag om ambassadeur te wees, om koningskind te wees en om die evangelie te verkondig aan 'n gebroke wêreld.
Geliefdes, ek wil vanoggend kom afsluit en ek wil u kom vra om saam met die menigte in die hemel God te aanbid. En as ek en jy God werklik aanbid, dan sal ons sy naam groot maak. En hoe maak ons sy naam groot? Deur gehoorsaam te wees aan hom. En hoe moet ek en jy gehoorsaam wees aan hom? Deur op te tree as 'n priester, deur in te tree vir mense, om 'n ambassadeur te wees en sy woord te gaan verkondig aan 'n gebroke wêreld. En om te heers oor die sonde. Om nie toe te laat dat dit ons potjie nie. So ek en jy moet gaan getuig van dit wat die paaslam vir ons oor paastyd kom doen het. Ons moet getuig dat hy opgestaan het. Ons moet getuig dat hy regeer, dat hy aan die regterhand van God sit. En ons moet saam met hom heers. Ons moet saam met hom 'n verskil maak in hierdie wêreld. Maar dan beteken dit dat hy opnuut ook elke dag moet opstaan in my en jou lewe. Hy moet ons elke dag help om 'n nuwe mens te wees. Hy moet ons elke dag help om nie te kyk na die lewe wat ons lewe. En daarom wil ek jou uitdaag. Leef die lewe wat die paaslam vir jou moontlik gemaak het. Leef 'n nuwe lewe tot eer van God. Amen. Kom ons sluit ons oë en dan bid ons saam. Here en Hemelse Vader, ons kom na U en ons kom sê vir U dankie. Dankie vir 'n gedeelte soos Openbaring 5. Dankie dat ons 'n kykie in die hemel ingekry het en dat ons gesien het dat Jesus Christus werklik waardig was om daardie boekrol te neem en om hom oop te maak en vir ons die wêreldgeskiedenis te openbaar. Dankie dat ons ook weet dat hy die volmaakte mag het en dat hy die dood oorwin het en dat hy vir ons die ewige lewe kom moontlik maak het. En dat dit wat Paasfees gebeur het, 'n invloed het op die res van ons lewe. Want dit wat Jesus vir ons kom doen het, kom stel ons in staat om ons roeping te kom uitleef. Vader, ons het vandag gehoor dat ons roeping is nie net om saam met die skare in die hemel eer en aanbidding aan God te gee nie, maar ook om sy naam groot te maak deur die opdragte wat hy vir ons gegee het uit te leef hier op aarde. Ag Vader, en ons weet ons sukkel daarmee. Ons weet ons sukkel om te heers oor die sondes in ons lewe. Ons weet ons sukkel om ambassadeurs te wees. Ons weet ons sukkel om te leef soos wat U wil hê ons moet leef. En daarom kom vra ons vir U, help ons eerstens om te besef ons is oorwinnaars, ons is koningskinders. Ons is ambassadeurs. Help ons om dit nie net te besef nie, maar ook om in daai posisie in te beweeg en so te leef. Om elke dag keuses te maak wat dit ondersteun. Om elke dag U te verteenwoordig in die wêreld daar buite. Vader, en help ons om nie net vir onsself in te tree nie, maar ook vir die mense in ons land, in ons wêreld. Vader, want as ons nie vir die regering gaan bid nie, wie gaan vir hulle bid? As ons nie vir ons kinders gaan bid nie, wie gaan vir hulle bid? Vader, ons sit met die sleutel wat alles kan omsluit. En ons is by magte om 'n verskil te maak in mense se lewens deur ons gebede. En daarom kom vra ons vir U, help ons om in daai posisie in te beweeg en in te tree vir die mense in ons land. Beginnende by ons kinders, ons gemeente, ons gemeenskap en dan die wêreld. Vader, maar ons weet ook dat ons so moet leef dat mense Jesus in ons sien. In ons optrede, in ons woorde, in ons dade. En dis moeilik. Want ons is so geneig om soos die wêreld te wees en soos die wêreld te lyk. En daarom kom vra ons vir U, help ons om meer soos Jesus te lyk. Om regtig ambassadeurs te wees van U koninkryk. En om die boodskap van vrede en liefde en genade te verkondig aan almal wat dit nodig het. Sodat hulle ook 'n nuwe lewe het. Sodat hulle kans op herstel en op heling het. Dankie dat ons ook vandag vir diegene in ons gemeente kan kom bid wat U nodig het. Ons dink aan mense wat siek is, wat herstel nodig het, wat genesing nodig het. Ons vra dat U vir hulle genesing sal gee. Ons kom dink aan die wat behoefte het. Ons vra dat U in hulle behoeftes sal voorsien. Die wat finansieel, geestelik, emosioneel nie op goeie plekke is nie. Dat U hulle deur hierdie tyd sal dra en sterker aan die ander kant sal uitbring. En dankie dat ons vandag
mag weet dat U by elkeen van ons is. Dat U ons nooit begewe en nooit verlaat nie. En dankie dat ons hierdie gebede ook aan U kan kom opdra en kan vra, wees vir ons meer as genoeg. Ons bid dit nie uit verdienste nie, maar alleen uit genade. Amen. Geliefdes, ek wil graag nou die seën van die Here oor U uitspreek. Mag God wat vrede gee, julle volkome aan Hom toegewyd maak en julle geheel en al na gees, siel en liggaam so bewaar dat julle onberispelik sal wees wanneer ons Here Jesus weerkom. Die genade van ons Here Jesus Christus sal by julle wees. Amen. Dit was vir my lekker om vandag saam met u te kon kuier. Bly asseblief gesond en wees geseën. Totsiens.